Asse, ons probeer weer, lyk my die internet wil nie saamwerk nie. So vir die wat ingeskakel het op die eerste uitsending en ons het die sein verloor vir een of ander rede. Ek dink die vyand wil nie ek moet vanmôre hierdie woord deel nie. So kom ons probeer weer. Ons sal aanhou totdat ons wen. Ek gaan net weer dan hierdie skrifgedeelte lees. Daar uit Markus hoofstuk 10 uit, net vir die opname so onthaalwe, en hy sê, ja, en toe Jesus op pad uitgaan, hardloop daar een, dit is Markus hoofstuk 10, hardloop daar een na hom toe en val voor hom op sy knie en vra hom, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus sê vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe een, namelijk God. Jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag niemand tekort doen nie, eer jou vader en jou moeder. Maar hy antwoord en sê vir hom, meester, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. En Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, een ding kort jy, gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. Maar hy het treurig geword oor die woord en bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan? En die disippels was verbaas oor hierdie woorde. Maar Jesus antwoord weer en sê vir hulle, kinders, hoe swaar is dit vir die wat op hulle goed vertrou om in die koninkryk van God in te gaan? Dis makliker vir 'n kameel om deur die oog van die naald te gaan as 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. En hulle was uit te vermate verslaan. En hulle sê vir mekaar, wie kan dan gered word? Ek wil net eers daar so stop voordat verder lees. Ek wil ook in Psalms lees. Ons as kinders van die Here kom baie keer op 'n plek wat vir my kosbaar is oor hierdie stuk is dat Jesus het hom lief gekry. Maar ons as kinders van die Here kom baie keer op 'n plek waar dit vir ons voel dat ons het alles gedoen om God te behaag. Ons het alles in ons vermoë gedoen om die Here te dien en te doen wat die Here wil hê. Maar dan kom daar baie keer 'n plek in ons lewe waar dit vir ons voel dat ek is nie nou goed genoeg vir die Here nie. Of dit nou is omdat ons in 'n emosionele situasie beland of dit is omdat ons weens omstandighede optree soos wat ek nooit gedink het dalk ek sal optree nie. Jy beland dalk in situasies wat jy nooit voorheen in jou lewe in was nie. En dan het jy te doen met emosies of jy te doen met gevoelens, jy te doen met uitbarstings wat jy nooit voorheen in jou lewe gehad het nie. En as gevolg van dit hoe jy voel dit vir jou, jy's ewe skielik nie goed genoeg vir God nie. Jy's ewe skielik voel dit vir jou, jy gaan dit dalk nie maak nie, of God is teleurgesteld in jou, en baie keer in nou se bediening kom 'n ou op 'n plek waar jy geestelik uitgeput voel, geestelik gedreineer voel, emosioneel voel, weens omstandighede en goeders om jou, wat buitenkant jou beheer is, en dan ewe skielik vind jy jouself dat jy voel, jy Here, hoe gaan ek dit maak? Hoe gaan ek die ewige lewe kan maak as ek voel soos wat ek voel? As dit vir my voel, ek het die Here gedien terwyl ek kon, ek het my alles gegee en nou voel dit vir my dat ek is nie goed genoeg nie. Hierdie jong man kom en hy hardloop na Jesus toe en hy is so opgewonde want hy het van sy jeug af alles gedoen wat daar van hom verwag is. En Jesus kry hom lief. En hy besef hy dat hy het 'n tekort. Hy het gedog, hy het alles gedoen en nou is daar iets. En
Selfs die disippels is verbaas oor wat Jesus sê en en hulle sê, Here, maar wie gaan dan kan gered word? Maar weet jy wat Jesus antwoord hulle, hy sê in vers 27, hy sê, maar Jesus het hulle aangekyk en hulle geantwoord, by mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie, want by God is alle dinge moontlik. Ek wil vir jou sê, eintlik is dit menslik gesproke onmoontlik vir my en jou om die hemel toe te maak. Uit my eie krag uit en uit my eie vermoë uit, al is ek soos hierdie jong man wat my alles vir die Here gee, sal ek nooit eintlik uit myself uit goed genoeg wees nie. Daar sal altyd iets wees waarin ek faal. Daar sal altyd iets wees waarin ek nie die merk maak nie. Ek en jy, as daar nou checkblokkies sal wees wat ons kan afmaak, as daar nou so iets was so dat ons die hemel sou kon maak, sou ons nooit al die checkblokkies gecheck het nie. Ek weet as mens self het ek te veel foute om te kan sê ek is goed genoeg. En Jesus antwoord het, hy sê niemand is goed meer behalwe God. Ek en jy sal nooit goed genoeg wees soos God om te kan sê ek verdien dit om hemel te gaan. Ek kan probeer, ek kan my beste gee. Maar dan kom die vyand en dit is waar ek vanmôre voel, dat daar is iemand wat vanmôre voel, Here, hoe gaan ek dit ooit kan maak? Here, ek voel te swak vanmôre, ek voel te emosioneel, ek dink God is kwaad vir my, ek dink dalk die Here het my gelos, ek dink dalk, ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat, God kyk na jou vanmôre en hy kry jou lief. Hy ken jou hart, daarmee sê ek nou nie, dit is reg om opsetlik te sondig nie. Ek sê nie, genade is daar, so dat ek kan leef soos wat ek wil nie. En hierdie ryk jongman het nie geleef soos wat hy wil nie, hy het sy alles vir die Here gegee. Van sy jeug af het hy alles gedoen, wat God wou gehad het, hy moes doen. Maar hy kom op 'n plek en hy besef, Here, ek kom te kort om hemel toe te gaan. En jy voel dan vanmôre in jou bediening of in jou lewe, in jou geestelike lewe, Here, ek is moeg, ek is emosioneel, ek is uitgeput en as gevolg van dit wat jy beleef vanmôre, voel jy dalk, Here, ek, hoe gaan ek dit kan maak? Here, hoe gaan ek die hemel kan maak, want ek is nie op 'n goeie plek in my geestelike lewe dalk nie, ek is nie op 'n goeie plek emosioneel nie, ek voel uitgeput, en ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat by die mens onmoontlik is, is by God moontlik. Weet die Here se genade is nie 'n vrywaring vir sonde nie, maar wanneer ek alles doen wat ek kan doen binne my vermoë, kan God vanmôre nog die bonatuurlike in jou lewe doen. Hy kan die reddingswerk doen, hy kan jou deur hierdie emosionele storm bring. God is nie net God wanneer dit met my goed gaan nie. Nou sê Psalm 103, en ek is verskriklik lief ook vir hierdie Psalm. Hy sê, loof die Here, die genadige en die barmhartige van God. Hy sê, loof die Here o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongeregtighede vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierendheid en barmhartigheid, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word, soos die van die arend. Die Here doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk word. Hy het aan Moses sy weë bekend gemaak en aan die kinders van Israel sy dade. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierendheid. Hy sal nie vir altyd toos nie, nie vir ewig toorn nou nie, behou nie. Hy, hierdie gedeelte, luister nou mooi. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Hy handel met ons,
Want so hoog soos die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierendheid oor die wat hom vrees. Ja, so ver as die ooste is van die weste, so verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Want hy weet wat 'n maaksel ons is, genadig dat ons stof is. Hierdie is vir my so 'n mooi gedeelte, dat die Here vanmôre nie met my handel volgens my foute en my swakhede en my tekorte nie. Die Here nie met my handel volgens wanneer ek emosioneel raak, of ek, hy weet wie ek is, hy ken my, hy ken jou, hy het jou gemaak, hy ken die dieptes van jou hart. David sê, ek kom nog van ver af, Here, en u ken my geheel en al. Op 'n ander plek sê David ook, al sou ek my bed dan in die duisternis maak, in die hel maak, ook daar sal u my kry, want ek kan nie van u af wegvlug nie. En al is jy dan vanmôre op 'n donker plek in jou lewe, as kind van die Here, wil ek vir jou sê, God gaan nie met jou handel, omdat jy nou moedeloos is nie. God gaan nie met jou handel volgens jou emosionele toestand, in die sin dat, omdat jy nou emosioneel is, nou gaan God anders te optree nie. Nee, God gaan met jou handel volgens wie hy is. Wie is God? Hy is liefde. God kan nie verander nie. Hy is gister, vandag, tot in alle ewigheid dieselfde. Raas God met ons? Ja, hy sê ek tigtig diegene wat ek lief het, maar hy vernietig ons nie, hy gooi ons nie weg nie, hy verwerp ons nie, so hy raas met ons, ons kry 'n pak sla wanneer ek 'n pak sla moet kry, en hy praat hard met ons wanneer ons hard mee gepraat moet word, maar hy is nie 'n mens dat hy met my en jou sal handel soos wat ek en jy sal handel nie. Hy het jou lief met 'n ewige liefde, 'n ewige liefde, 'n liefde wat nie kan ophou nie, en daarom wil ek vanmôre vir jou sê, dis ok as jy vanmôre swak voel, dis ok as jy vanmôre moedeloos voel, dis ok as jy dalk vanoggend of gisteraand 'n tantrum gegooi het en jou speelgoed uit die kot uit gegooi het en gesê ek kan nie meer aangaan nie en ek wil nie meer aangaan nie en alles, maar toch binne in jou het jy dit nie regtig bedoel nie, jy het maar afgepak want dinge het vir jou te veel geraak. Wil ek vanmôre vir jou sê, God is nie kwaad vir jou nie. Hy verstaan waardeur jy gaan. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Ons kom op plekke in ons lewe waar ons nie eers partykeer weet wie ek self is nie. Waar ek myself nie verstaan nie, omdat ek in omstandighede is wat ek nooit voorheen in was nie. Maar weet jy wat, God is en bly altyd dieselfde en hy's getrou. En ek wil vanmôre vir jou sê, wat vir jou onmoontlik is, is vir God moontlik. Al voel jy vanmôre, Here, ek is nie goed genoeg nie, is jy nog steeds goed genoeg vir God, want jy is sy kind, en hy ontferm hom oor jou, hy is bekommerd oor jou, hy is lief vir jou, en hy gaan jou uithelp vanmôre, en ek wil vanmôre net vir jou kom bemoedig en sê, weet jy wat, moenie opgee nie, moenie vanmôre opgee nie, want die Here is lief vir jou, want God gaan nie op jou opgee nie. Moet nie vanmôre dink dat God het sy rug op jou gedraai, of sy gees, ek moet dit vanmôre vir iemand sê, God het nie sy gees van jou al weggeneem nie. Hy het nie. Sy stem van die Heilige Gees het dalk stil geword in jou lewe, as gevolg van die feit dat jy baie keer nie wou luister nie, maar as jy vanmôre net weer gaan stil word voor die aangesig van die Here, sal jy weet dat sy Heilige Gees praat nog, jy het net te besig geraak, en jy het basis kanse om jou opgesit, en die Here wil vanmôre daai kanse afbreek, en hy wil vanmôre jou kom aanraak, en hy wil jou kom heel maak, en ek praat spesifiek ook vanmôre met iemand wat kwaad is vir die wêreld om jou, as gevolg van baie seerkry, baie verwerping, baie dinge waardeur jy gaan. Almal dink jy's ongevoelig, en jy's verskoon hierdie woorde, maar jy's 'n groot bek,
en jy raas en jy blaas, maar dis eintlik alles kanse wat jy opgesit het om die seer wat jy in jou binnenkant beleef weg te steek. En eintlik is jy stikkend, jy is nie so sterk as wat jy dink jy is of wat jy voorgee jy is nie. En almal dink jy is harde ou en alles, maar eintlik is dit alles om seer kry waardeur jy gaan weg te steek, om verwerping weg te steek, om dit waardeur jy gaan weg te steek. En ek wil vanmôre vir jou sê, God ken die diepste van jou diepste wese, en jy het hierdie skanse opgesit, en jy is kwaad vir almal om jou, maar eintlik is jy kwaad vir jouself. Eintlik gaan dit omdat jy teleurgesteld voel in jouself, om die storm is eintlik groter binne in jou as wat dit om jou is. En die Here wil kyk vanmôre in jou hart, en hy kyk en hy sê, weet jy wat, ek wil, jy wil vra my om alles om jou reg te maak, jy vra my om verhoudings om jou te herstel, en jy het gebid, Here, herstel tog my verhouding met my kinders, herstel tog my verhouding met mense om my, maak tog die goed om my heel. God sê, ek kan nie die goed om jou heel maak voor ek nie dit wat binne jou is, heel gemaak het nie. Grootste storm, en nou Here praat vanmorgen spesifiek met een persoon wat hier luister vanmorgen. Here wil vanmorgen jou herstel binne, voor hy jou omstandighede om jou kan herstel. Maar jy moet het weet dat God het nie sy rug op jou gedraai, en hy is lief vir jou, hy geef vir jou om, hy sien jou raak, en dan voel jy vanmorgen, ek het God geval, so daar skryf jy wat sê, al val ons die Here, hy sal ons nooit val nie. Die Here gaan jou nie val nie, en hy handel nie met ons volgens ons swakhede nie, hy handel met ons volgens sy groot liefde, volgens sy almagtige genade. En ek wil vanmorgen vir jou een gebed doen, en ek wil vra dat jy dit nie net sal sien as a live broadcast Facebook message nie, maar dat jy werkelijk vanmorgen sal weet dat die Here met jou praat, en dat jy vir oomblik terwyl ek bid net werkelijk waar jou oë sal toemaak en sê, Here, kom staan net vanmorgen by my stil, ek het u nodig vanmorgen. En ek weet dat God is oral, en hy is daar waar jy is, en hy is hier waar ek is, en ek weet dat die Here vanmorgen jou gaan optel en jou gaan heel maak. Hemelse Vader, ons kom vanmorgen na u toe in die wonderlike naam van die Seun Jesus. Here, ek bid vir elke ene wat na hierdie boodskapie gaan luister, of hulle nou dadelijk luister, of hulle later sal luister, maar ek bid ook vir daar die een persoon met wie u nou spesifiek praat. Here, hy wat sit met verwerping, grootste verwerping is binne in hom, Here, dat hy opgegee het met homself, en ek bid vanmorgen dat die seer wat daar die persoon het binne in hom, Here, dat u vanmorgen elke seer kry en elke stikken sal kom heel maak. Here, die selfverwyte, die selfveroordelinge, die selfhaat waarmee hierdie persoon sit, Here, dat hy vanmorgen op 'n plek kan kom, dat hy homself mag vergewe, dat hy nou in hierdie oomblikke sal bid en sê, Here, help my dat ek myself kan vergewe, dat ek ook ander kan vergewe wat my te nagekom het, dat hy vanmorgen mense sal kan vryspreek, dat hy homself sal vryspreek. Here, en dat die Here hom vanmorgen sal kom heel maak van elke bitterheid en elke stikkend en elke onvergewensgesindheid. En dat die vrede en die kalmte van die Here vanmorgen en die reddende genade vanmorgen die Here daar die een persoon sal kom heel maak. Here, was hom vanmorgen met die bloed van die lam, reinig hom, heilig hom vanmorgen. Here, skryf vanmorgen weer sy naam in die boek van die lewe opnuut. Here, dat hy vandag opnuut sy naam vir die Here sal gee, en dat hy sal weet dat die Here het 'n nuwe werk in sy lewe begin van vandag af. Here, vir elke ander persoon wat vanmorgen voel dat hulle is nie goed genoeg nie, Here, dat hulle vanmorgen op 'n plek sal kom om te weet, Here, al is dit vir ons onmoontlik, by God is alles moontlik. Here, dat hulle vanmorgen hier die veroordeling van die vyand en selfveroordeling waarmee ons so maklik sit, omdat ons voel ons het God geval, Here, dat die Here dit vanmorgen net sal vernietig en sal weet dat u handel nie met ons volgens
ons zwakheden nie. U handel met ons volgens u groot goedertierendheid en u liefde en u genade. Heer, en dat ons vermoorde vrymoedigheid het om naar u toe te kan kom, al voel ons nie goed nie, al het ons emotioneel opgetree, al het ons emotioneel op een plek gekom waar ons nie meer kan nie, dat ons net vermoorde sal aan u aanroep en sal weet, Heer, u is getrou en regverdig om ons uit te red uit elke situasie uit. Al het ons een tantrum gegooi, Heer, al het ons verkeerd opgetree. Dankie, Heer, dat u goed bly. Dankie dat u getrou bly. Dankie, Heer, dat u nie u rug op ons draai nie. Dankie dat u nooit ons hand los nie. Dankie dat ek weet vanmorgen, Heer, u iemand gaan optel. Ek bid nou vir kalmte in elke gemoed. Ek bid nou vir kalmte in elke innerlijke mens. Heer, u woord sê, al vergaan ons uiterlijke mens, nogtans word die innerlijke mens dag vir dag vernieuwe. Kom vernieuwe ons, kom versterk ons, Heer, kom haal ons uit elke situasie waarin ons onszelf vanmorgen mag bevind, en dankie Heere, dat dit by u moontlik is om dit te doen. Ons gee aan u lof en eer, dankie en aanbidding, dankie dat u vanmorgen harte verniet, dankie dat u denke vernieuwe. Ek eer u daarvoor in Jesus' wonderlijke naam. Amen. Loof die Heere. Man, ek wil een persoonlijke uitnodiging vanmorgen vir jou wat luister, as jy vanmorgen moedeloos is, en jy is moeg, en jy is op een plek waar jy dalk geestelik net wil opgee, of emotioneel wil opgee, dalk weet jou man of jou vrou nie, waardoor jy in jou binnenkant gaan nie, ons is ons maar taf, jong, ons hou een goeie front, ons dra maskers, maar ek wil vanmorgen jou uitnooi, man, contact my, WhatsApp my, as jy net wil gesels, as jy wil afpak, as jy moet nie alleen deur hierdie dinge gaan, ons moet daar wees vir mekaar. Kry vrymoedigheid om my vanmorgen te kontak, of my te WhatsApp, as jy wil ek met jou terugbel, laat ek jou bel, laat ons gesels, laat ons saam bid, en dat die Heere jou vanmorgen sal help. My nommer, as vir die wat het nou nie het nie, is 082-338-1570. Ek sê dit weer is 082-338-1570. Ek sal dit na die tyd ook hier in die comments, sal ek my nommer los, en asseblief, kom ons bid vir mekaar, kom ons dra mekaar, en kom ons reik uit na mekaar toe. En as die Heere vandag iemand op jou hart lê, kontak die persoon, bid saam met hulle, omdat ons is taf, ons sal nie sommer sê, ons het gebed nodig, of ons het hulp nodig nie, ons dra ons maar elkeen ons eie las, so in die stilligheid, maar dit is nie hoe dit moet wees nie, ons het mekaar nodig, so kom, kry vrymoedigheid om my te kontak, en ja, ek is lief vir julle, en mag die Heere julle seën hierdie week, mag hierdie die beste week ooit wees, in jou huis, in jou omstandighede, by jou werk, in jou geestelike lewe, in jou verhouding met God, ja, wees net geseend in alles wat julle doen, lief julle baie, mis julle baie, en julle is champions, God love you, God bless you.